Jakko, jy is nou jou laaste. Wie nie vir ons maar die agterste deur net toemaak nie, asseblief. Dis altyd die leier die Jakko wat hom toemaak, maar nou vraag ek maar vir jou vanoggend. Morris, dit voel vir my die klank is bietjie hard, Johan. Hoe klink dit daar agter? Is hy reg? Dankie, dankie Morris. Ek dink ek het elkeen van u persoonlik gegroet. Nou dit gebeur min by 'n begrafnis dat 'n mens omtrent almal persoonlik ken. So baie dankie dat u die moeite gedoen het om op hierdie koue oggend ook vanoggend saam met oom Japie se familie hier te wees om ook die laaste eer aan oom Japie te bewys, ook saam met sy familie, vir Marita en vir Abri en vir die wat aan julle gebind is. Emel en vir Ansie en die kinders, en ons weet daar is nou kinders wat ver is, nee, kleinkinders en achterkleinkinders, wat nou ver is, wat nie hier kan wees volgend nie. Ons denk in die besonder aan julle familie, vir Jakko en vir Jannes, Bernice, wat deel is van die familie, dan ook ander familie, en dan goeie vriende. Ons gaan nou volgend, jy sit Job uitlees, en jy ken nou Job se verhaal, wat sy vriende rondom hom is, niemand anders nie. En mag dit ook vir julle as familie ook een stukkie troos wees om te sê, dis die mense wat ons dra, die vriende. En mag die Here vanoggend hierdie tekstgedeelte ook gebruik om ons te vertroos. So bietjie protokol, daar is een lijst daar voor in die portaal, jy moet hom invul, dis nou nie raslouse reëlings nie. Die naam en contactnummer vul hom maar net in, as jy dit nie gedoen het voor die tyd nie, as ons uitgaan, dan vul jy dit in, ons hou die maskers op. Hoe sleg het ook al is, ons hou die twee banke uit mekaar uit. Nou weet ek, Bux en Janet sê wel, ons bly saam, ons kan hom seker nie te ver van mekaar af sit nie. So maar kom, ons hou maar die sosiale afstand, ook as ons na die diens buitenkant toe gaan. Ons gaan uitgaan en dan gaan ons daar, ek sal vir u daar so die aanduiding gee by een van die blaaie van ons, gaan ons dan die ter aarde bestelling doen om die laaste eer ook aan oom Japie te bewys, maar ons sal vir u ook begeleis en toe. U selfoon is af, ek aanvaard dit, u ken mos daarom ook daai deeltjie van ons ordentlikheid, soos my ouma altyd gesê het, mens moet net ordentlik wees, so kom ons sorg maar dat die selfoon net af is. Voor ons die klok lei, u sien daai foto, nou daai boek wat oom Japie in sy hand het, is sy proefskrif. Nou, dit was sy trots, maar dit het dit vir my baie moeilik gemaakt vanoggend, want dit was 'n boek wat oom Japie geskryf het, 'n thesis wat oom Japie geskryf het oor Job. En daarom kom die tekstgedeelte ook uit Job. Ek sê vir Abri, hy het nou nie vir my 'n maklike werk gegee nie. So as jy nou die volgende twee weke bietjie lus het vir literatuur, lees Job, en as jy nou vasbrand, dan leen jy by Abri oom Japie se proefskrif. Dan verstaan jy nou vir Job. So ons gaan vanoggend ter nagedagtenis van oom Japie ook uit Job uit een stukkie saamlees. Kom, ons word stil, die klok gaan lei en ons stel ons self in ook om die Here te ontmoet op 'n baie ander manier vanoggend as wat ons elke dag doen in ons normale dag tot dag lewe. Kom, ons word stil en dan gaan Frans vir ons die klok lei. Here, elke dag wag ons op u. As ons die tekst ken wat sê soos die wagters wag op die môre vir die nuwe dag wat moet breek. So wag ons elke dag ook op u, Here. Maar vanoggend op 'n baie besondere manier, ook saam met oom Japie se familie. Daarom as ek opkyk na die berge, dan kan ek vanoggend bely ook as hierdie dag aangebreek het. My hoop kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, van die God wat getrou bly tot in alle ewigheid. Die Here. Amen. Geliefdes, as ek en jy
weet, en dit glo ek van allemaal van ons, weet, die Heere is elke dag oorraster saam met ons, is hy ook vanoggend hier, was hy ook verlede week saam met oom Jaapie daar in sy laaste stukkie asem teeg op aarde, is hy vandag, morgen, elke dag saam met ons, en dis hier die Heere, wat so nabij aan is, soos ek en jy, ek sien nou buitenkant, groet ons mos nou mekaar, en so groet die Heere jou ook volgend as sy kind. En daarom groet ek jou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van Godse Gees. Ons het gekies om na lied te luister, as ons nou meer was vanoggend en het was ander omstandighede, en ons het nie maskers gedra nie, het ons dalk gesing, maar jy kan nou maar saam sing as jy wil daar waar jy sit. Dis ook een trooslied, wat sê, ek sien een nieuwe hemel kom, een aarde niet en vry. 602, ons gaan vers 1 en vers 3 sing, jy het hom ook daar op die blaadjie, maar hy gaan ook op die bord verskyn, dan luister ons, sing saam in die gedagtes hardop, vooral vers 3, wat ook een troos is, as hy sê, die Heer droog al die trane af verby is droefheid en dood. Vers 1 en vers 3, kom ons sit so, dan luister ons, sing saam, dink saam, neem die woorde en die muziek in van 602. Soos ek gesê het, ons gaan volgend saam lees uit Job 5. Misschien moet ek gauw vraag, wie van jy het al Job gelees? Dalk lang terug, nee. Job is een baie interessante boek. Ek sê nou volgend vir Abri, dit was eindelijk nogal lekker, dat oom Jaapie nou by die punt my gebring het, om weer so'n bykie na Job te kyk. Job is een verhaal van Job, wat, kom ek sê, liefster andersom, Die karakters wat ons in Job kry is Job, sy vriende, Satan en die Here. En as jy nou Job lees, dan sal jy nou sien, elke keer is dit een gesprek tussen Job en sy vriende, wat een klomp dinge laat gebeur, een klomp vra, en dan antwoord Job. En hoe antwoord Job? Job antwoord met die wysheid van die Here. Ons gaan lees vanaf vers 8 van Job 5. Voor ons lees, kom ons bid dat die Heere ook hierdie gedeelte uit Job, mens moet eindelijk die hele Job lees, om die hele context te verstaan, maar dit kan ons mos nou nie doen vanoggend nie, so ons gaan net klompie verse lees uit hoofstuk 5, maar kom ons bid dat die Heere ook vanoggend Job met ons sal laat praat. Heere, as ons vanoggend by mekaar is, dan sou ons aan duisend ander dinge dink, wat ons kon besig hou vanoggend. Ons werk, ons lewe, ons mense rondom ons. En nou het in die groot raadsplan het ook so beskik, dat die familie en die vriendekring vanoggend by mekaar moet kom, om die laaste eer te betoon aan 'n vader, aan 'n oupa, aan 'n vriend, aan 'n geliefde. Maar dankie Here dat ons wat die kinders is, vanoggend ook een trooswoord het. Een woord wat u self deur Job na ons toe bring. Daarom bid ek Here, as ons nou Job 5 lees, wat dalk vir baie van ons onbekend gaan wees, dalk lang terug gelees, dan ken ons toch Job se verhaal. Maar dat Job se verhaal ook een boodskap het vir die greef familie,
vir elkeen van ons. Daarom bid ons volgend, Here, spreek met ons. Breek Job oop. En geef vir ons een boodskap van hoop en van troos, waarmee ons kan gaan leef. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. So langerige stukkie, maar ek moet die hele klompie verse lees tot aan die einde vers 27 van Job 5. Abrie het nogal vir my gesê, daar is Hebreeus in die proefskrif, so ek het nou Hebreeus ook hier, maar ek gaan maar Afrikaans lees, Abrie, anders verstaan net jy dit en die ander nie. Dis in Hebreeus geskryf, en is eintlik 'n verskriklike mooi skryfstyl, bietjie poëties, as Job skryf, en hy skryf vers 8, as ek jy was, sou ek my tot God wend, en my saak met aan hom voorlê. Wat God doen, is groot en ondeurgrondelik, wonder op wonder. Het is hy wat reën op die aarde gee, wat water oor die veld uitgiet. Het is hy wat die vertraptes weer optel, wat uitkomst gee aan die wat lei. Het is hy wat die planne van slinkse mense verydel, sodat hulle niks blywends tot stand kan bring nie. Hy vang die slimmes met hulle eie slinkse planne. Wat geslepe mense besluit, maak hy gou tot niet. Helder oor dag oorval die donkerte hulle, in die middel van die dag tas hulle rond asof dit nag is. Dit is God wat die arme mens red van hulle vals beskuldigings en uit die mag van die sterkes. Soos daar hoop vir die behoeftiges en kom die onreg tot die einde. Dit gaan goed met die mens wat deur God tereggewys word. Jy moet die bestraffing van die Almagtige nie veronagsaam nie. Dit is hy wat wonde toedien, maar hy verbind hulle weer. Wat seer slaan, maar hy maak weer met sy eie hand gezond. Al tref 'n ramp jou 6 of 7 keer, hy sal jou red. Selfs as die hoeveelste keer sal het jou geen kwaad aan doen nie. In hongersnood sal hy jou red van die dood. In oorlog sal hy jou red van die swaard. Jy sal beskerm word teen vyandige tonge. En as daar rampe kom, hoef jy nie bang te wees nie. Onder rampe en in die hongersnood sal jy opgewek bly, en vir die wilde diere hoef jy nie bang te wees nie. Van die klippe van die veld sal jy geen las hê nie, en met die wilde diere sal jy in vrede leef. Jy sal ondervind dat jou woonplek veilig is, en jy sal jou weiveld besoek en niks mis nie. Jy sal 'n groot nageslag hê. Jou nakomelinge sal soveel wees soos die gras in die veld. En dan my teksgedeelte vir oggend vers 26. Jy sal op 'n rype ouderdom die graf ingaan, soos 'n vol gerf wat op sy tyd na die dorsvloer toe gebring word. Kyk, dit het ons ontdek. Soos dit. Luister daarna en neem dit ter harte. Is Elifas wat met sy goeie vriend Job in gesprek is. En dan nooi hy vir Job uit om te sê, Job, as ek jy was, dan sou ek my tot God gewend het. En dan beskryf hy so 'n bietjie vir God. Maar 'n klein stukkie van hierdie God wat ek en jy aanbid, hy sê, dis hy wat reën gee, wat water uitgee, hy tel die vertraptes op, hy gee uitkomste aan die wat lei, hy verbrysel die slinkse en die slimmes, helder oor dag oorval die donkerte hulle. Dit is God wat die arme man red, die arme mens red, van alle valse beskuldigings. En dan gaan hy aan om te sê, maar die positiewe en die negatiewe van die lewe. En ek gaan daarby bietjie stilstaan vir oggend, as ons ook dink aan oom Jaapie, en as ons aan onsself dink vir oggend. Ek wil vir oggend begin met 'n beeld. En ek dink oom Jaapie tussen ons was oud genoeg gewees om hierdie beeld baie goed te ken, te verstaan. Ek dink daar waar oom Jaapie groot geword het, in die tyd wat hy groot geword het, was het vir hom algemeen om 'n kers te ken. En jy ken almal 'n kers, so ek kan maar die beeld gebruik vir oggend. Jy weet hoe werk 'n kers, ons haal hom uit, en dan steek ons hom aan, soms sukkel ons om hom aangesteek te kry. En dan brand hier die kers. Ons haal hom uit die pakkie uit, probeer om opsteek, soms bietjie vinniger, soms bietjie moeiliker, dan brand hy. Kers brand, hy gee lig vir mense rondom die kers.
En dan kom daar kort kort een windjie en jy weet mos nou die kers in die wind, dat die vlammetjie kleiner wordt. En as die wind gaan lê, dan is het alsof die vlammetjie weer opstaan. En hy maak weer lig. En as ek nou lang genoeg kan preek vanoggend tot die kers hier so is, dan weet jy mos nou wat bly oor. Net een bykie was in een stikkie lont put. En dan is die kers opgebrand. Soms waai die kers dood, sommer so as hy net begin brand het. Soms brand hy uit en daar bly niks oor nie. Dink aan opa Japie se lewe. 4 Mei 1931 word hy die pakkie uitgehaal en hy word staan gemaak in hierdie lewe. Hy het 'n ma wat hom versorg tot hy na homself kon kyk. Sy liggie begin brand vir baie mense rondom hom. As ons nou dink aan oom Japie se lewe, dan weet ons dat daar ook wind gewaai het oor sy vlammetjie, oor sy lewe. Soms het sy vlammetjie kleiner geword. Ander kere het dit net helder gebrand en almal rondom hom kon in die lig lewe. Ons ken oom Japie se lewe. Tot op 90 brand sy kersie en dan is hy opgebrand. Dan bly daar eintlik niks meer oor nie en sy tyd is op aarde verby. Dink aan ons eie lewe. Iwester, Abri, Marita, julle kinders, broer en suster, is ek en jy ook soos die kers wat uitgehaal word en aan die brand gesteek word. 'N Kers het net een doel op aarde, en dis om lig te wees. En so word ek en jy ook aangesteek om lig te wees vir mense rondom ons. En soms waai die wind ook oor my en jou lewe. Word my en jou vlammetjie ook kleiner. Lyk dit eintlik of hy uitgedoof is. Maar die oomblik as die wind ophou, dan brand die vlammetjie weer helder. Iwester, dit weet ek en jy nie, hou die vlammetjie op brand. Partykeer hou hy op brand, as ons kersie uitgebrand is. Ons lees volgende die verhaal van Job en sy vriende. En in hierdie verhaal van Job kry ons hierdie klompie karakters. Seker die bekende ene in Job wat ons allemaal goed ken is Job self. Job wat ek en jy sal onthou vir sy geduld, vir sy vasbyt, vir sy beredenering met vriende wat vir hom 'n klomp vra. Die tweede klomp karakters wat ons kry hier in die boek Job, is Job se vriende. Dit is die ouens wat die moeilike vrae vra. Wat as het ware die lewensvraag van die lewe op Job se tafel kom sit en sê, Job, wat maak jy hiermee? Hoe dink jy hieroor? Die derde karakter in hierdie verhaal is die duiwel. Die duiwel wat so aan die kant kom en elke keer as het ware een stok in die wiel druk om te sê, maar het jy hier aan gedink? Wat hiervan? Wat altyd op enige manier probeer om die mens uit te tart. En dan die laaste karakter in die boek Job is die Here self. En as jy nou in die boek in lees, dan sien jy hoe die Here God op sy tyd, op sy manier, die wind wegvat, dat die vlammetjie weer helder brand. Die groot vraag in die boek Job, en dis die vraag, broer en suster, wat ek en jy vandag vra. Wat ons allemaal vra, as ons iewerster dink oor die sin van die lewe. Die vraag van, waarom laat God lyding toe? En dan veral die vraag vir my en vir jou wat sê, hoekom goeie mense? Hoekom mense wat nog soveel kan beteken? Hoekom my pa wat deur lyding moet gaan? Goeie mense. Mense wat probeer leef soos God dit wil hê, kry swaar. As ons terugkom by die karakters in die boek Job, dan probeer hulle eie siening gee oor lyding en oor die mense lyding. Die Satan sê, mense bly glo in God, solank het met hulle goed gaan.
as alles met my reg is, as ek gezond bly, as ek leef, as ek alles het, geen leiding in my lewe nie, dan is God daar. Maar die oomblik, as daar leiding kom, dan begin ek vra, waar is God? Kan God nie ingryp nie? Kan God nie 'n verskil maak nie? Het God sy hande werk laat vaar? Is God nie by magte om 'n verskil te maak nie? Ek lees jou sommer die begin van Job 1. In vers 10 tot 12 staan daar as die duivel en die Here in gesprek is. U beskerm hom dan en sy huis en al sy goed. U maak alles wat hy doen voorspoedig. Selfs sy vee teel vinnig aan. En dan sê die duivel vir die Here, maar raak nou net aan sy besittings. En kyk of hy u nie in die gesig vervloek nie. Toe sê die Here vir Satan, alles wat hy het, gee ek in jou mag oor. Net aan homself mag jy nie raak nie. Die Satan het daarna van die Here af weggegaan. Die Satan se verklaring van lyding. God is nie daar nie. God is eintlik die een wat die lyding gee. Vervloek God, sê hy in vers 11. Dis die duiwelse siening op lyding. Job se vriende sê, hoekom ly jy? Omdat jy verkeerd gedoen het. Jy leef in sonde. Jy doen nie wat die Here van jou vra nie. Fyn draadjie wat so loop deur die verhaal van Job se vriende. En al wat hulle vir Job sê is, bely net. Sê net vir die Here, jy's jammer, dan gaan jou lyding ophou. Die hele Job verhaal, as ons by Job kom, vra hy die waarom vraag. Waarom ly ons? Waarom kry ons swaar? Waarom sterf ons? Waarom kry my geliefde swaar en kry ek swaar as ek 'n geliefde sien agteruit gaan? Aan die einde van die boek skryf Job die volgende as hy dink oor die lydingsvraag waarom. Hy sê in Job 42, nou weet ek dat u tot alles in staat is en dat u kan uitvoer wat u besluit het. Wie is het wat die bedoelings wou dwarsboom sonder dat hy insig gehad het? Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het nie. U wonderdade was te groot vir my. Ek het dit nie verstaan nie. U het mos gesê, luister terwyl ek praat. Ek sal vra, antwoord my. En dan eintlik die kernvers wat Job kom sê, maar dis hoe ons lyding moet verstaan. Net toe ek, tot nou toe het ek gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek die self gesien. En mag hierdie antwoord van Job vir julle as kinders, kleinkinders, familie, ook 'n antwoord gee op hierdie waarom vraag, waarom ly ons? Ons mense het eintlik nie antwoorde oor lyding nie. Ons dink elkeen op ons eie manier, maar elkeen van ons vra waarom? Waarom ly? Waarom swaar kry? Waarom sterf? Job moes leer. En Job wil hy, ek en jy moet dit ook leer vanoggend in ons lyding. Hy sê, as mens na die lewe kyk, is jou voorspoed of jou teenspoed nie die barometer van God se guns en God se genade nie. Kom, ek sê dit weer. Job leer vir ons in teenspoed en in voorspoed. Moet ons nie dit gebruik om te sê, dis hoe God werk. Dis waarmee God besig is nie. Job leer ons dat 'n regte, intieme, warm verhouding met die Here moontlik is deur die soet en die suur van die lewe, deur die maklik en die moeilik van die lewe. As jy hoofstuk 1 en hoofstuk 2 gaan lees van Job, dan sê Job, hang nie af van wat met my gebeur. My goed en my sleg. Hoeveel genade God vir my het nie. God is die almagtige, die alomteenwoordige God, wat in die soet en die suur van die lewe, in die lyding en in die voorspoed, die God is wat vir my sorg. Sy lewe lank stoei hy met hierdie vraag. Dan kom hy aan die einde by hoofstuk 42, as hy sê, toe ek met u te doen kry, toe ek besef, hang nie van my af nie, hang nie van my swaar kry, my lekker kry af nie, dis u wat vir my sorg, in die moeilik en in die maklik. Toe kon hy sê, toe ek met u te doen gehad het, toe ek u beleef het, het ek geweet, die Here sorg. Dis die les wat Job vir ons leer
oor lyding vandag. Lyding is deel van gelowige, gehoorsame mense se lewens. Maar lyding is net so ook deel van die ongelowige, ongehoorsame mens. En so leer hy vandag vir ons dat slegte dinge met goeie en slegte mense gebeur. Lyding is nie die straf op my sonde nie. Lyding het in die wêreld gekom omdat die duivel in die wêreld is. En dit lees ons in Job. As hy elke keer sê, as dit goed gaan, dan dink jy God is daar. Waar is God as dit sleg gaan? En dis die les wat die Here vir Satan, vir Job se vriende, vir Job leer en vir my en vir jou leer. God is groter as enige pyn, as enige lyding. God is die enigste ene wat in voor en teenspoed onveranderlik bly. Ek verander. Ek kry swaarder of ek kry minder swaar, maar God bly onvoorwaardelik die God wat mense versorg. God laat dikwels dinge in mense se lewe toe en om te laat gebeur met een doel. Is om eintlik net vir ons te sê waar kry ek op? Waar gaan soek ek antwoorde? By hierdie God. En mag dit jou oorweldig ook in hierdie dae van lyding. Te sê met my pyn, met my seer, met my gemis, is daar net een antwoord. God self. Nie wat mense sê, nie wat ek hoor nie, maar wat ek beleef as ek vandag na sy arms toe kan hardloop, sy oop arms wat na jou toe uitgesteek is om te sê kom, kom na my toe. En dis wat Job moes leer. Moenie luister na vriende, moenie luister na die duivel nie. Luister na God wat sê ek is die Here in teen en in voorspoed in jou lewe. Hierdie stukkie wat ons gelees het uit hoofstuk 5 vertel vir ons iets van ons lewe. En ek wil hê ons moet twee dinge doen as ons dit weer oordink. Die een, kom ons lees bietjie in hierdie hoofstuk 5 ietsie oor oom Japie se lewe. En dan tweedens, kom ons lees iets in ons eie lewe ook vir vandag. Job skryf oor 5 negatiewe dinge. Hy praat 2 keer van rampe wat hom kan tref. Hy praat 2 keer in hierdie gedeelte van 'n hongersnood. 'n Derde keer sê hy, as daar oorlog kom, wat gaan gebeur? Die vierde een ken ons baie goed, venynige tonge. Mense wat jou sleg sê, mense wat jou te na kom. En die laaste ding verwys hy na wilde diere wat vir jou gevaar is. Kom ons lees dit bietjie in oom Japie se lewe, die negatiewe dinge. Dink aan die rampe wat oom Japie getref het. Hy verloor 'n kind wat hy in die dood moet afstaan. Hy verloor 'n lewensmaat. Hy moet ophou met sy roeping as 'n bedienaar van die woord, as hy in 1994 die gemeente groet. Hy word siek. Hy verloor ietsie van die oom Japie wat ons allemaal goed geken het. Die oom Japie wat hy was. Kom ons lees bietjie iets in jou eie lewe en uit Job uit. Ek ken nie elkeen van jou so goed nie, maar ek is oortuig daarvan dat jy vanoggend ook kan sê, daar's rampe wat my al getref het in my lewe. Groter rampe, kleiner rampe. En dan kom hierdie selfde Job sê, daar's 5 dinge wat positief is. Hy sê, daar is geen klippe in die veld nie, 'n veilige woonplek, goeie weiveld, 'n groot nageslag, 'n lang en 'n vol lewe. Kom ons dink aan oom Japie se lewe, 'n vol lewe, 'n lewe wat hy geleef het tot op 90, 'n lewe wat hy gewy het aan sy roeping hier op aarde. Dat hy op 'n stadium geleentheid gehad het om in die akademie in te gaan en gesê, die Here het my geroep na die weiveld toe. 'N goeie weiveld, 'n akker waar hy elke dag hard gewerk het en goed gewerk het. 'N nageslag, 'n vrou, kinders, kleinkinders, waarvan oom Japie baie beleef het. En dan lees ons ver bo die perke van die psalms wat sê 70 en as jy baie sterk is 80, het oom Japie gesterwe op die rype ouderdom van 90. 'N mooi lewe, positiewe dinge.
jou leven? Als jy jouself bietjie hier inlees, hoeveel mooie dinge kan jy in die leven opnoem? Dat is wat Job ons volgende wil leer, daar is een balans in die leven. Het sal nooit met jou net goed gaan nie, het sal nooit met jou net sleg gaan nie. En God bepaal nie hoeveel hy vir jou omgee oor die hoeveelheid goed en hoeveelheid sleg in jou leven daar is nie. Wat bepalend is, is dat God vanoggend vir jou sê, ek het jou lief. Ek het jou so lief, dat ek vir jou die grootste geskenk wat iemand kan gee, vir jou gegee het. Hy het sy seun vir jou gegee, sodat die dood nie meer vir my en vir jou een einde is. Alles het hier op aarde einde, maar het is nie een finale einde nie. Wat troos kry ons vanoggend? Wanneer ek en jy vandag dink aan oom Japie, een pa, een opa, een vriend, een diensneg, dan denk ons aan vers 26 van Job 5. Jy sal op een rype ouderdom die graf ingaan, soos een volgerf wat op sy tyd na die dorsvloer toegebring word. Is dit nie die troos wat ons het as ons denk aan oom Japie vanoggend nie? Op een rype ouderdom, bietjie meer as 90 jaar. Die beeld wat Job hier gebruik van een volgerf, uiteindelik sê iemand wat sy leven voluit geleef het, wat ryp geword het, hy is gereed vir die oes. Oom Japie, sy leven was vol, en hy was laas week gereed om dorsvloer toegeneem te word. Hy het betekenis gebring vir homself, vir sy gesin, vir sy kerk, vir sy mense en sy gemeenskap. Wat troos gee dit vir my en vir jou vandag uit oom Japie se lewe, maar ook uit wat Job vanoggend vir ons leer. En dit gee ek nou vir julle as kinders en die van u wat nou naby in oom Japie geleef het. 'N Mens het twee dinge in jou lewe wat jy nalaat. Een is 'n erflating en die ander is 'n erfenis. Nou kan ek praat, want ek weet oom Japie was 'n dominee, so ek dink nie daar is 'n boedel nie. Was nie eintlik iets wat oom Japie kon nalaat nie, nee. Maar wat het oom Japie nagelaat? Oom Japie het 'n erfenis nagelaat. As jy nou net na die blaadjie kyk, dan sien jy, dis die erfenis wat oom Japie nagelaat het vir mense naby aan hom, vir sy kinders. As jy nou die blaadjie lees, en jy sien wat elkeen van hulle skryf, dis die erfenis, wat jy nie kan opgebruik nie. Erflating, maar raak die wister verlore. Oom Japie het 'n erfenis nagelaat. Nou die aand toe ek al by Abriele was, het hulle vir my 'n klomp foto's gewys, wat eintlik sê, dis pa, dis pa, dis oupa. En dis wat ons onthou van oom Japie. Dis die erfenis wat hy vir julle, vir elkeen van ons nagelaat het. Mag ek en jy daaruit lees, my laaste woord. As ek en jy met die dood gekonfronteer word, dan voel ons baie keer in daai oomblik van afskeid, of het 'n hopelose einde is. Dood bring ons by die emosie van 'n hopelose einde. Job leer vanoggend vir julle kinders, familie, vriende. Job leer ons dat deur die soet en die suur, God die een is wat by ons is. Al voel dit vir my en vir jou soos 'n hopelose einde, kom God vir my en vir jou vanoggend sê, ek sorg vir eindelose hoop. Mag ek en jy daarmee leef. Amen. Kom ons dink so 'n bietjie daaroor oom Japie se lewe, lees dit bietjie in Job 5. Lees dit in jou eie lewe in, want dis wat oom Japie se erfenis is om te sê as ek met Job besig was. Is dit eintlik wat Job vir my beteken het, wat oom Japie is en wat hy vir my en vir jou nalaat? Kom ons word vir 'n oomblik stil.
Here, baie dankie dat ons vanoggend ook uit die erfenis van oom Japie kan leef. Oom Japie wat spore gelos het, wat ons kan volg, wat sy kinders kan volg, sy kleinkinders, agterkleinkinders, allemaal wat hom geken het. Dankie dat hy ook Job vanoggend weer na ons toe bring en sê, hoor wat Job sê. Dat daar een balans is in die leven van goed en sleg, maar dat u ten spuite van alles wat op my pad kom, op my Japiese pad, op sy kinderse pad, op elkeense pad kom, God sorg. Al voel het vir ons soos een hopeloze einde, dankie dat u ook die leven kon verander het, in eindeloze hoop. Dat ons vandag weet, as ons afscheid neem, is het nie tot ziens nie, maar tot ons weer sien in die eeuwige lewe. Ons wil vanoggend dankie sê, Here, vir 90 jaar, vir baie werk, vir baie invloed, vir baie verandering wat oom Japie in mense se lewens gebring het, in sy gesinsinne, in die gemeentes waar hy gedien het, in die mens wat hy was. Ons wil bid vir sy kinders, vir Abrie en sy gesin, vir Marita en haar gesin, vir mense wat deel was van oom Japie se kring, wat terugdink aan oom Japie, wat hartseer is, wat verlang, dat hy elkeen van ons sal toevou en sal vertroos, deur die Gees. As ons dit bid, Here, dan bid ons dit in afhanklikheid, en wil ons soos Job sê, ons het u gesien. Dankie dat u deur die Gees teenwoordig is, dat ons môre kan opstaan en kan weet ons kan 'n dag aanpak omdat u daar is om te sorg. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Ons gaan luister na 'n huldeblyk wat ek vir ons gaan voorlees namens die familie en dan gaan ons kyk na 'n collage wat hulle gemaak het om sommer so 'n bietjie na te dink oor oom Japie se lewe, dan 'n paar bedankings en dan gaan ons die slotlied na luister. Dit kan ons nou nie anders as ons dink aan oom Japie ook oor die slotlied nie. Ek gaan hom net nou aankondig. Die familie het gevra ek moet net so enkele huldeblyk bring aan oom Japie. Nou mense kan baie sê van oom Japie. Ek wil persoonlik net twee opmerkings maak van oom Japie en tannie Lotta en dan gaan ek dit wat ek hier neergeskryf het ook net vir of wat neergeskryf is net vir voorlees. Oom Japie en tannie Lotta het hierdie twee manne altyd by die skool kom haal en het hulle altyd hier onder die boom gesit en wag tot die skool uitkom. En dan het oom Japie altyd drie stories gehad wat hy vir my vertel het van kanselreiling en van hoe my spreek maak en hoe goed die Here is. En dan as hy klaar is, dan sê tannie Lotta altyd vir my, dominee, gewone mense verstaan nie. Nou dit was oom Japie. Oom Japie was daar vir gewone mense. En hy het sy lewe daarvoor gegee. Dis die een opmerking. Hulle het die tweede opmerking sommer persoonlik so op 'n ligte noot. Oom Japie en tannie Lotta, toe sy nog geleef het, het baie aktief ingeskakel by ons seniors. En hy het altyd vir my so met sy stoute glimlag hier vir my sê, so lekker om seniors toe te kom. Hy sê, want die ou tannie soen so lekker. Nou dit was oom Japie. Nou ek lees vir wat skryf hulle ook uit die Ooskaap waar hy al die jare gedien het as 'n dominee. Dr. Japie Greef, bekende Ooskaapse leraar, is op 'n rype leeftyd van 90 jaar op 5 Julie 2021 oorlede. Hy is op 4 Mei 1931 gebore, is in 1955 gelegitimeer, het in die volgende gemeentes gedien. Vanaf 1956 in Sondagsrivier, vanaf 1960 uit in Hage de Mist, en vanaf 1976 in Port Elizabeth Loerein, tot waar hy aftree emeriteer in 1994. In gemeentes het oom Japie diep spore getrap. In die groter kerk, Dr. Greef het ook as assessor, dis ondervoorsitter, en skriba van die synode van Oos-Kaapland gedien. Sy eggenote, mevrou Lotta Greef, was deel van die synodale leierskap en betrokke by die sending en vrouebedienings. En dan skryf 'n kollega van hom,
Dr. Anton Olifant, wat saam met hom in Port Elizabeth Lorein gemeente was. Ek was bevoorreg om vir 8 jaar saam met hom Jaapie Greef in Lorein gemeente te kon werk. Hoewel ek nog maar een vakleerling was, rou uit die kweekskool, het hy my nooit soos een laat voel nie. Die rede hiervoor was geleë in sy sagmoedige en nederige geaardheid. Almal in die gemeente, maar ook in die breë kerkverband, het hierdie eienskap en karaktertrek van hom ervaar en waardeer. Ek het dikwels by myself gedink, dis hoe 'n disipel van die Here Jesus moet lyk. Hy was lief vir sendingwerk. Elke Vrydag het 'n paar van ons in Port Elizabeth saamgekom, saamgesing en saamgebid vir sendeling en sendingwerk. Hy was lief vir barmhartigheidswerk en sou eerder self te kort skiet as om verby ander in nood te loop. Hy was lief vir gebed. Uit sy eie gebede kon 'n mens so duidelik waarneem dat hy in 'n dieper verhouding met God geleef het. Op synodale vlak het hom Jaapie ook diep spore getrap. Een van sy nalatenskappe is dat hy instrumenteel was in die stichting van die synode van Oos-Kaapland. Hy het by tye met onderskeiding as skriba en ook as assessor gedien. Sy aandeel in en pleidooie vir die herstrukturering van die predikante pensioenfonds in die vroeë 1970s het daartoe gelei dat predikante vandag baie beter daarin toe is as destyds. Op sommender wyse sou ek van hom Jaapie kon sê, hy was lief vir die gemeente, as lidmate individueel, maar ook gesamentlik. Hy was lief vir die kerk, hy was lief vir sy gesin, maar bo alles was hy lief vir die Here. En soos een van sy kinders geskryf het, maandagoggend, net nadat hy oorlede is, papa het baie na Jesus toe gelei, nou het hy hom kom haal, om vir altyd by hom te wees. Dis hoe ons hom Jaapie ken, en dis hoe ons hom sal onthou. Ons gaan nou kyk na 'n collage wat hulle saamgestel het, sit agteroor, neem dit in, dink aan hom Jaapie, en dit wat hy ook as erfenis vir my en vir jou nagelaat het. Ek wil hom so met tong in die kies sê, sy grootste werk was om vir Abri groot te kry. Marita lyk my was maklik, nee, en Jaco was maklik, maar dit lyk my daai medalje moet ons vir oom Jaapie gee. Kom ons sit agteroor, kom ons geniet dit om oom Jaapie se erfenis ook te beleef.
dankie. Lekker om die erfenisse te beleef nie. Aubrey het gesê, hy gaan namens die familie net een paar bedankings doen. Dankie, Aubrey. Vrienden en familie, gaan my een paar bedankings, asseblief. Daar waar pa by Medie Vryl was, dankie vir allemaal wat so mooi na hom gekyk het. Vrienden en familie, wat hier teenwoordig is, daar is heel wat meer wat hier wil gewees het. Julle weet, die COVID story klomp en daar volgend gekanceleer wat hier wil gewees het. Maar die dankie dat jy hom aangebring het, julle is al familie wat hier so is, die rest is vriende. Hier wou nog heel wat meer vriende ook gewees het, maar hulle is ook met die COVID reëls. Dankie vir die dagelikse oproepe wat ons gekry het. Dr. Ines het my oggend begin, daarna Dovien Deewijk, en so het Tjaak, Henk, Marius, Buks, hulle allemaal my gebel elke dag. Magdalena en Kemp, julle was ook gister nog in Pretoria, maar hulle moes teruggaan weens die onrus, waar al by hulle area is, so hulle moes teruggaan. Dankie ook vir allemaal wat by die huis kyk, ek weet daar is heel wat van julle wat ook gekyk het. En dan al die boodskappe en sms'e wat ons gekry het, baie dankie, ons waardeer baie. Die blomme, hulle sê ten die ou nie, dankie dat julle het vir ons gegeet, of vir ons ook gegeet, dit was gister ook by Dominee Marius se begrafnis, baie dankie daarvoor, het lyk prachtig. Dominee Deewijk, jou ondersteuning, wat jy vir ons as vriend beteken, jou ekstra moeite met die preek vanoggend, baie dankie. Die kameraman daar achter, dankie dat jy het vir ons moontlik gemaakt het, dat die vriende en familie kon kyk. Buks en Janette, dankie vir die het goed. Louie en Samijn, wat vir ons hier die mooie kers gemaakt het, dankie daarvoor. Nou raak ek rukkig makkeliker. Marita en Emel, dankie wat julle bepaal gedoen het. My seens, dit betek jy weer opgegaan in die stort met my pa. Dankie dat julle kom help. Jakob wat opa se kussie gemaak het vir die as, dankie daarvoor seen. Dit was daarom een stukkie in werkstijd ook gewees, Buks, moet nie worry nie. Janis, dankie vir die klomp foto's, dit was ook een stuk in werkstijd gedoen, dankie daarvoor. Ans, dankie wat jy vir pa gedoen het. Ek kan nie dankie sê. Pa. Ons sê jou weer een dag. Dankie, Aubrey, ook namens die familie, dank ek moet ons een besondere dankie sê vir hulle daar op die plot, wat vir baie jare vir oma Lotta en opa Jaapie versorg het, ook dankie van ons en van ons gemeente se kant af sê ons ook vir hulle dankie dat hy lang deel ook in die laaste jare hier was. Een baie geliefde lied van oma Jaapie, Aubrey sê vir my die laaste keer toe hy vir oma Jaapie rarig kon sien en bykie by hom kon kuier, het hy vir hom die lied ook gespeel en het oom Jaapie ook in sy siektetoestand daarop gereageer het en hy weet wat die lied is dit. Ons gaan nou na DVD kyk wat hulle vir ons gaan speel, hy vat net so rukkie om aan die gang te kom, so sit achter oor die oorwinningslied, wat eintlik ook een Job verhaal is om te sê, die Here is daar, die Here sorg, kom ons geniet ook hierdie lied, wat ook vir oom Jaapie een baie besondere lied was. Thank you.
Here's your bull, man. Will that be cash or card? Apple Pay is... Zijn koninkrijk regeert, hij beloofde aan die einde op
wat Job sê, nee, vir al vers 2 van die oorwinningslied. Elkeen wat nood het, die Here sal sorg. Na die uitspreek van die seun gaan ons nou net vir Abraham hulle vra, die familie laat hulle eers uitgaan. Daar buitenkant, daar waar die platform is, tafel is, gaan ons dan so probeer so na as moontlik daar kom, dis in die buitenlig, dat ons nie so hard hoef te praat nie. Ons gaan daar dan die ter aarde bestelling doen, met formaliteit daar, en dan gaan ons dan vir oom Jaapie ook die laaste eer betoon. Ook daar, en dan gaat ons uit mekaar uit. As die Here vanoggend vir julle sê, en dis die les wat Job vir ons leer in leiding en in voorspoed, maak die saakie. Die Here is daar vir jou, en daarom sit hy sy hande om jou, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap met sy Gees elke dag by jou wees, jou krag gee en jou dra. Amen.